Goeiemorgen, gemeenschap van gelovigen. Wat een voorreg om volgende te kan opstaan. Wat een voorreg om volgende samen met jullie te kuieren in Godse woord. Heere God, mag jullie weekse wandel in die woord geseend wees. O Heilige Geest, mag dit absoluut van u afkom, God geïnspireerd. O Heilige Geest, mag ons zoekend, afhankelijk bij uw voeten wees, aanbiddend, God vreesend, in Jesus' naam. Amen. Geliefde van God, ek wil jou uitnooi daar waar jy is, mag jy jou hart oopmaak, mag jy jou hart oopmaak vir God, en as jy wil huil, laat jy sal huil, as jy wil gesels, laat jy gesels met die Here, as jy wil pleit, laat jy pleit, maar wat het is, maak jou hart oop voor die Heilige Almachtige God, hy weet reeds wat er aangaan, maar maak jou hart oop, saam met die Prins van Vrede. Ek denk, in hierdie tyd, kan ons allemaal doen met een bykie pastoraat. Ek wil het noem narratieve pastoraat. In die bediening gebruik ons baie keer narratieve pastoraat, en dit is om jou story oor en oor te vertel. Want stories help ons om dinge te verwerk, stories help ons om perspektief te kry, stories help ons deur ons emoties. Maar narratieve pastoraat is ook Jesus' stories. Die stories van Jesus wat ons hoor in die woord van God. En ons kan hierdie stories oor en oor en oor luister en oor vertel, want het is soos een stikkie pastoraat vir my en jou in moeilike tye. Nou ek wil graag vanoggend vir jou herinner met een story wat jy goed ken, dat Jesus is die Prins van Vrede. En dalk beleef jy angst vir die virus, dalk beleef jy angst vir die toekomst, omdat jou leven die mekaar en stikkend is as gevolg van die virus. Wat het ook al is, ek wil met een story, wil ek jou kom troos vanoggend en herinner, Jesus is die Prins van Vrede, en mag jy saam met die Prins van Vrede jou hart oopmaak, mag ons een stukkie pastoraat beleef, saam met die Prins van Vrede vanoggend. Deur een verhaal wat jy goed ken, bid ek dat die Heilige Geest net weer vir jou, dat die Prins van Vrede sal aanraak vanoggend, dat jy die Prins van Vrede, Jesus Christus, sal beleef, daar waar jy nou is. Nou ek deel die story met jou, bekende story, wat jy mee groot geword het, Jesus maak die storm stil. Jesus was bezig om een groot groep mense te leer, aan die einde van die dag was hy baie moeg. Hy is by sy disciples gesê, hy wou wegkom van die groot skare, hy wou naar die ander kant van die meer gaan. Jesus en sy disciples het toe in die boot geklim, die disciples het toe begin roei en Jesus het achter in die boot aan die slaap geraak. Een geweldige storm het in die middel van die nacht opgekom, die wind het gewaai, die golwe het groter en groter geword, dit het die boot heen en weer laat kantel. Groot reendruppels het op die disciples geval. Julle het ook hierdie story weer lees, wat ek so goed ken, beleef ek hoe ons president gisteraand sê, ons is in hierdie storm, ons is in die oog van die storm, en dit voel baie keer vir jou, die storm raak groter en groter, die golwe raak groter en groter, die druppels raak groter en groter, wanneer gaan hierdie storm ophou? Die golwe het oor die kante van die boot gespoel, en die disciples kon nie die water vinnig genoeg uitskep nie, en toe word die disciples bang. Dalk is jy daar waar die disciples is, bang. Hulle kon nie glo, Jesus het nog steeds geslaap nie. Uiteindelik het die disciples Jesus wakker gemaak, hulle vra toe vir hom, hoekom gee jy nie om, dat ons allemaal gaan verdrink nie? Het jy nie al by die punt gekom, dat jy vra, Here, wat gaan aan? Wanneer gaan al hierdie goed stop nie? Ek verstaan dit nie. Jesus het opgestaan, hy roep toe naar die storm en die golwe, bedaar, word kalm, en dadelijk was die storm stil. Daar waar jy is geliefde van God, waar jy vrae het, daar waar jy voel die golwe raak groter en groter, daar waar jy dinge nie verstaan nie, mag jy beleef hoe die Prins van Vrede in jou boot opstaan en sê, bedaar, bedaar my geliefde kind, word kalm, ek is by jou. Toe vraag hy vir sy disciples, hoekom is julle bang? Gloe julle nie in my nie. Die disciples sien toe dat die wind gaan leed. Die lucht was helder en die water kalm. Hulle vraag toe vir mekaar, wie is hierdie man? Selfs die wind en die golwe luister na hom. Hulle het stil geword, toe hy met hulle praat. Hoe ongelooflik hierdie verhaal, wat ek en jy so goed ken. Maar mag die Heilige Gees, deur die Prins van Vrede, vanoggend met hy en jou bezig wees, al beteken dit een stikkie pastoraat wat ons nodig het. Hoe ongelooflik dat Jesus hierdie golwe stil gemaakt het, door net sy hand uit te steek en te praat. En Jesus het vir sy disciples vrede gebring.
geliefde van God, maak nie saak hoe groot die golwe is nie, Jesus kan vir my en jou ook vrede bring. Waar kry ons ons krag as ons bekommerd is? Waar kry ons ons krag as ons vrees? Net by die Here Jesus Christus, die prins van vrede. Ons kan ons krag kry by Jesus. Jesus wat sê, moenie bekommerd wees oor jou lewe nie. Vertrou die Here. Hy weet wat jy nodig het. God sal vir jou sorg. God wil hê dat ons in vrede leef. En wanneer ons ons weer begin bekommer of bang voel, mag ons praat met die Here Jesus. Mag ons oor en oor en oor praat. Mag ons luister en luister en luister by sy voete, soos die disippels wat stil geword het, toe hy met hulle praat. En mag Jesus vir my en jou die kostbare gawe van vrede gee vanoggend. Ek wil afsluit met 'n gebed wat Oase gemeente sing. Die lied se naam is Prins van Vrede. Mag jy nou jou oë toemaak en saam met my hierdie gebed bid. Prins van Vrede, vandag wil ek opnuut my afhanklikheid bely. Al val die berge in die see, al word die storms meer en meer, is die skild en vuur om my. Al skud die aarde en als bewe, is die skild en vuur om my. Al val 1000 aan my sy, sal my lippe steeds bely. U is my God wat ewig lewe, ek sal verseker staande bly. Prins van Vrede, hier is my lewe, hier is my hart. Prins van Vrede, vandag wil ek net hier by u kom rus. Laat vrede heers. Laat vrede heers, Prins van Vrede. Ons gebed, Here God, is, mag u ook hierdie storm stil maak. Mag u die storm stil maak, mag ons hoor hoe u sê, bedaar, word kalm. Prins van Vrede, mag u in ons huise wees. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.